Goeiemôre en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Nou dis Vrydag en ek hoop jy gaan 'n mooi naweek hê. Kom ons lees saam Spreuke 14 vers 30 en 31. Innerlike kalmte bevorder die gesondheid. Jaloesie vreet 'n mens op. Iemand wat 'n arm mens verdruk, beledig die een wat hom gemaak het. Hy wat hom oor 'n arme ontferm, eer God. Dink hier is twee groot boodskappe hier binne. Die een is iets van daai iemand met kalmte bevorder sy eie gesondheid. Iemand wat jaloers is, dis iets wat hom jaag. Daar's 'n gevrees, 'n gejaagdheid in sy binneste. En die skrif sê dit maak jou siek. So met wat leef jy? Leef jy met 'n innerlike kalmte of leef jy met 'n gejaagdheid in jou binneste? En dan saam met dit, as jy gejaagd is, kyk jy gewoonlik ook nie mooi na ander mense nie. Hy sê iemand wat verkeerd na armes kyk en hulle verdruk, jy verdruk die een wat hom gemaak het. En baie keer as ek en jy so gejaagd is, is ons gejaagd en ons kyk verkeerd na ander mense, omdat ons goed begeer wat ons nie regtig nodig het nie. En dan sê die skrif, ons eer nie God nie. Kom ek en jy kyk na ons gejaagdheid. Kom ons kyk hoe behandel ons armes en die mense rondom ons. Kom ons eer God. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons hiermee om nie so gejaagd te wees nie, om kalmte te hê. En saam met kalmte kan ons ook anders na ander mense kyk en U die eer gee vir wie U is. Dankie daarvoor, Here. Help ons hiermee. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer môre.